'n Ontspanne Charlene Woodstock, prinses van Monaco, het enkele dae na haar troue reeds teruggegee aan die gemeenskap en dit nogals in Suid-Afrika. Oh, thank you. We've written a special message for you. To show you it's exactly the same as their T-shirt. Wow. Weg van die deurborende internasionale media oog, was die prinses meer op haar gemak tydens 'n besoek aan hierdie jeugsentrum in Noordhoek, Kaapstad. Aartsbiskop Desmond Tutu het die prinses bedank vir haar bydrae tot 10 plaaslike welsynsorganisasies. Sy het ook 'n Desmond Tutu pop as geskenk ontvang. By die Cotlands Huis in Somerset Wes het 'n kinderkoor vir die prinses gesing en hierdie spesiale T-hemp aan haar oorhandig.